'n man vrek so. Hallo, hallo, is julle tas? Julle gaat 'n man vrek so. Ja, kyk die mense. Ja. Hy wag man nie op. Hy kan nie, hy wil doen nie man nie. Kyk hier, kyk hier, sy het daakie, nee. Het sê. Awai, dit kan maas op poes, hy hier. Kyk hier. Awai, kyk hier, kyk hier, kyk hier. Nee, wag julle man. Hy kom sê na man. Man, ons gaat een video wat dan hier. Hy, kyk hier. Hoi, julle moes hier, weg hier man, hier man. Die mens ook zo man, die man, sy is zo lang. Hy is allemaal my kus, hy is zo lang. Hy is zo lang, hy is zo lang. Hulle kan nie sien nie, man. Ashton, jy moet nie. Wat in moet doen? As klaar het gelaat. Waar hoor laat die kommissie? Ek het dit. Hallo.